Vanmorgen in ons stilte tyd het ons net God se woord om aan vas te gryp en te hoor in hierdie dag wat sy woord ons leer. Ons het niks anders waarop ons kan staan nie. In hierdie reeks elke oggend D.I.Y, voedsel vir jou siel, wat ons kyk na een teks, wil ek vanmôre saam met jou kyk in hierdie dag, na Spreuke 3, vers 5 en 6. Kom ons hoor wat sê die woord van die Here. Vertrou volkome op die Here. En moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen, en hy sal jou die regte pad laat loop. Trust in and rely confidently on the Lord with all your heart, and do not rely on your own insight or understanding. In all your ways, know and acknowledge and recognize him, and he will make your path straight and smooth, removing obstacles that block your way. Hierdie 2 verse in Spreuke 3 is vol waarheid. Ek het hulle al as jong mens gememoriseer, sonder dat ek besef het hoe betekenisvol hulle in my lewe sou wees. Hierdie afgelope 2 jaar was meer as net uitdagend. Die wêreldwye pandemie, politieke en gemeenskapsonrus en verlies is aan die orde van die dag. Dis in hierdie tye wat ons aan Jesus moet vasthou. Ons moet hom binne in hierdie omstandighede vertrou. Sy weë is soveel hoër as ons weë. As ek my vertroue in 'n ekonomie of in 'n politieke party of organisasie stel, gaan dit my teleurstel. Maar as my vertroue aan lelik in God is, en ek verstaan dat hy soewerein is daar geen rede vir my om my te bekommer oor die dinge nie. Wanneer ek my wil aan God ondergeskik stel, as ek submit aan hom en sy autoriteit oor my lewe aanvaar, sal hy my paaie gelyk maak. Is daar areas in jou lewe wat jy nog nie aan God oorgegee het nie? Moet jy nog jou totale beheer aan hom oorgee? Moenie langer wag nie. Om te surrender is al wat Vader se vrede in jou hart sal bring. Kom ons bid saam. Here God, almagtige, skepper God, God wat hemel en aarde gevorm het en ook in stand hou, en elkeen van ons as u kinders in die holte van u hand hou elke dag. Dis vanmôre na u wat ons uitroep. As ons vanmôre opnuut hoor hoe die woord ons oproep tot volkome vertroue in die Here. En ons wil dit vandag bely, Vader, dat ons vertroue nie op enigiets anders kan staan buiten u nie. U staan vas tot in ewigheid, u is onwrikbaar, u is standvastig en u is onveranderlik. En in hierdie dag kom stel ons opnuut ons vertroue in die Here God, die Almagtige, die Skepper God van hemel en aarde. Dankie dat u ons vashou in die holte van die hand. Word verheerlik in en deur ons in hierdie dag. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.